Welkom terug, ons gesels oor die meriete van Solidariteit, sy nuwe eksklusiewe hoër onderwysinstelling. So flipbys, kom ons praat nou spesifiek daaroor. Ek sien professor Jansen van die Vrystaat sê, so eksklusiewe Afrikaanse instelling is 'n ramp en dit vang studente vas in hierdie tronk van rasgebondenheid. Ja. Nee, ek dink as nonsens, ek dink hy verstaan verkeerd, ek sal graag met hom die volledige prentjie deel. Vir ons gaan dit juist oor inklusiwiteit, om te sorg dat die Afrikaanse studente, wat hulle peer ook al is, toegang kan hê, hulle laat hulle ook toegang kan hê. Wat er peer ook al is. Ja, dit Verzeker. Is ons... Maar ek moet julle soort sake hier so gecentreer en die meeste van die breinsprekers is daaronder. Nee, ons het een centrum in die Weskaap ook, in Stellenbosch, en ons het centrums in Oost en die Westrand, en so gauw is moontlik, wil ons ook centrums oopmaak in ander dele van die land, weet waar op hierdie stadium daar nie toegang tot hoër onderwijs in, is in die algemeen en vooral nie in Afrikaans nie. So dit is vir allemaal, dit is Afrikaans, en ek dink net dat die behoefte is baie groot daar, so ek dink nie, dis enigens op, dis nie anti-ding en dis 'n verding. Maar mens kan, nou dink, hy kan redeneer en sê nou maar, as jy nou mense wat Afrikaans is in so 'n inrigting oplei, dan voel hulle daar onder mekaar in Afrikaans en dan kom hulle nadat hulle gekwalifiseer is in die werkplek en dan sit dit totaal aan 'n prentjie en dan pas hy nie aan. Ja, ek dink die navorsing wêreldwyd het bewys dat moedertaalonderrig is die beste om iemand in te leer. As hy of sy in sy moedertaal leer, kan hulle dit baie maklik in 'n ander taal toepas. So die een is wetenskapsbeoefening in jou eie taal, dan die ander in kommunikasie in 'n tweede taal. As ons kyk na die hoeveelheid mense in Suid-Afrika, hoogs opgeleide mense wat by enkel Afrikaans medium universiteite in die verlede geleer het, en wat nou topposte beklee in die buiteland en Engelse lande, dekaan op universiteite en so aan, daardie argument is nie korrek nie. Ons isoleer die mense nie. Ek dink wat ons hoor, die mense wil 'n paar dinge hê van hulle universiteit. Hulle wil eerstens gehalte onderrig hê. Ons het dieselfde kwalifikasie vereistes, dieselfde standaarde waarna ons moet voldoen, dieselfde instansies akkrediteer ons kursus in beheer die gehalte as wat die openbare universiteit is in beheer. Die tweede ding is, mense wil toeganklike plek hê, waar ek weet, dit is nie oral so moontlik om na toe te gaan nie. Die derde plek wat mense het, dit bekostigbaar wees, en ons vanweer die metode hoe ons dit aanbied, gaan ons kursusse kos omtrent die helfte van wat dit andersins kos. Dan nou mense, taal en kultuur is ook vir hulle baie belangrik, en dit wil ons vir hulle aanbied. Maar die laaste plek, wil mense hulle kinders ook voorberei vir die wêreld van werk, in Suid-Afrika en ook in die res van die wêreld. En dit is hoe ons die opleiding ook struktureer. Ons mik ook nie net op jong mense nie. Die grootste deel van ons energie gaan in die hele kwestie van lewenslange leer. So ons wil mense wat reeds in die werkplek is, wil ons help om in een of ander rigting waarin hulle werk verder opgeleid te word om hulle self te verbeter. Dit van jou reaksie op hierdie ding van, is het eksklusief en ongezond in een veeltalige, multiculturele land of nie? Kijk, ek so dink as Flip hulle gesê, dit is vir wit Afrikaners, so ek ook my bekommernis gehad het, omdat ek dink diversiteit is belangrik. Maar ek dink in die Afrikaans sprekende gemeenskap, Brein, daar is ook zwart as Suid-Afrikaans wat Afrikaans praat, is daar genoeg, sal daar genoeg diversiteit wees. En ek dink dis iets wat mense versigtig moet wees, dat jy nie 'n konservatiewe kliek omtrent daar bou wat 'n politieke ding word nie. Maar ek dink as mense dit oopmaak en jy doen moeite om ook anderskleurige Afrikaans sprekendes daar te kry, het ek nie 'n probleem daarmee nie. Ek dink ruk gelede, vreek het ek nog, 2-3 jaar gelede het ek nog vir president Zuma gesê, ek dink nie daar is 'n spesiale privaat of ander Afrikaanse universiteit nodig nie. Ek dink huidige wetgewing maak genoeg voorsiening dat die huidige Afrikaanse universiteit of die historiese Afrikaanse universiteit dit kan bou. Ek is nie meer so seker dat die politieke wil oral daar is om Afrikaans te behou op hoër onderwysvlakke. En ek sien bekommerniswaardige tekens. En ek dink daarom is wat my betref 'n goeie ding hierdie, solank mens die diversiteit bou. Ons het voorbeeld by die NWI het ons op die Potchefstroom kampus teken dat ons sê ons wil graag teen 2020 30% nie wit studente hê nie, maar het mag nie meer word nie, want die Afrikaans is ons belangriker. So dat die hele kwestie van die sogenaamde tipping point kom ons nie by nie. En ek dink Flip hulle sal nie nodig het om daai probleem aan te spreek nie, want hulle sal Afrikaanse groep mense hê vanaf 'n verskillende ras en verskillende afkomste. En dan die hele kwestie van tegnologie en koste, ja. En hoe mense dit teenoor mekaar opweeg. Teens het net so vinnig daarna verwys, hulle doen dit natuurlik ook, ek wil nou sy mening daarover hoor, ja. Maar hoe kom julle daarby uit om te sê dat dit is goedkoper? Freek, die traditionele universiteite wat met baie groot geboue en baie groot voltydse staf
met die hulp van wet van die belastingbetaler, dink ons nie kan jy in die privaat sektor net so toepas nie. Ons het gaan kyk na die beste praktyk in die buitenland. As jy kyk na Amerika, dis nog vir ons 'n vreemde konsep, net omtrent 4% van die hoër onderwys markandeel is privaat instellings. Japan, Amerika, selfs Brasilië, hierdie lande is dit hier so oor die 70%. 12 van die 20 top universiteite in Amerika is privaat universiteite. Maar dan gebruik hulle tegnologie om die koste af te bring, maar hulle boet nie in gehalte nie. So ons gaan nog steeds die campus video wat ons nou gekyk het, dit is nie suiwer, ons mik nie in die eerste plek vir residensieel nie. Daar gaan die residensieel plekke in die land dan beskikbaar te stel. So hoe meer studente inskryf, hoe meer opleidingssentrum stel ons landwyd beskikbaar. En met die behulp van die tegnologie, die afstand tegnologie, telematiese stelsels en die beste praktyke wat ons ook in die buitenland gesien het van die sogenaamde virtuele universiteite, dit is wat ons gaan toepas. Maar ons dink dit is moontlik, jou slaagsyfer en jou uitvalsyfer is nie goed as jy suiwer byvoorbeeld net korrespondensie het nie. So ons wil nog steeds die menslike faktor waar die dosent optree en waar daar leerfasiliteerders is, ons bring die mense en nou wederzijds vraag vir vraag en interaktie kan plaasvind. Precies, ja. So ons het die nuutste tegnologie, maar tegnologie bly 'n hulpmiddel. Dit is nie die leerproses nie. So die leerproses moet nog steeds ondersteun word deur tegnologie en tegnologie moet nie op die voorgrond wees nie. En julle ervaring daarmee, want julle is nog al eentjie weg daarmee. Okay, ons het omtrent 30,000 afstandsstudente en ons het 'n uitstekende slaagsyfer. Ons slaagsyfer lê by die net onder die 80%. Maar ons weet ook dat jy het mense nodig. Jy het nog steeds mense nodig, so jy kan nie spaar op mense nie. Jy het fasiliteerders nodig op die verskillende plekke en jy het tegnologie nodig, maar tegnologie is altyd goedkoper as bakstene. So ek weet, jy kan met minder bakstene meer studente betrek in die leerproses. Ons begin ook beweeg by die NWI vreek na van afstandsonderrig na wat ons noem gemengde leer, naar in Engels blended learning, waar ons eintlik sê dat 'n kursus gaan uitgesaai word. Hy gaan saamgestel word op 'n elektroniese manier en hy gaan dieselfde kursus gaan aangebied word vir iemand wat in die klas sit fisies en iemand wat in Nelspruit of in Upington sit. En daar gaan fasilitering wees op daai plekke en jy kan dus die beste vakgebied in die wêreld, jy kan die wêreldklas ou kry in chemie om vir jou kursus aan te bied en jy kry hom. En hy word gestruktureer so ons beweeg ook van die afstandsonderrig, soort van ou korrespondensie op steroïdes as ek dit so kan noem, wat ons op die oomblik het, na 'n totale nuwe ene waar dit nie erg saak maak waar die student sit nie. En dit is nie ver nie, ons dink is 5-7 jaar van hier af. En so gepraat van die toekoms, kom ons kyk 'n bietjie vorentoe. Gaan julle instelling so ontwikkel dat dit 'n erkende goeie kwaliteit instelling is waar mense kan gaan en oor 10 jaar van nou 'n werklike soort van akademiese kwalifikasie kan kry wat ek waar ook al in die wêreld kan gaan. Freek, hy sla erken ons standaarde, gehalte standaarde is reeds goedgekeur deur dieselfde akkreditasie owerhede van die staat wat kyk na ander universiteite in. Dit is net, dit gaan vir ons 'n tyd vat om al die kursusse, ons het begin met 5 kwalifikasies en ons gaan volgende jaar wil ons dit verdubbel, maar dit gaan vir ons 'n tyd vat en daarom sê ons dat ons dink dit gaan breed weg. Ons wil dit graag vinniger doen, maar ons dink dit gaan ons omtrent 10 jaar vat om dit landwyd in al die verskillende rigtings te kan uitbrei. En dan net as ons op die beskikbaar. Dink jy die visie van die minister en daai groenskrif is moontlik dat sê nou maar die universiteitsstudente kan verdubbel binne die volgende 20 jaar? As hulle van privaat hoër onderwys gebruik maak en as hulle van afkampus metodes gebruik maak, as hulle toelaat dat tradisionele universiteite soos ons residensiële universiteite ook afkampus programme voorgraads kan aanbied, ek dink dit kan. En julle universiteit self, die toekoms van Afrikaans daar, laat ons maar net daai ou onderwerp weer. Ons het nou verlede week 'n taaloudit op al drie kampusse klaar gemaak en dit is interessant dat in 2015 ons hom laas gedoen dat 60% studente op Mafeking sê die beste manier van onderrig is tolking, Setswana en Engels. 70% op Valdriehoek en 90% op Potchefstroom. Daarom ons het heeltemal 'n verskuiwing gemaak in mense se koppe, veeltaligheid en dit is die belangrikste ding wat Afrikaans sal beskerm en behou op Potchefstroom. So ek is baie tevrede en optimisties dat oor 20 jaar, 2020, 2030
sal Afrikaans op Potchefstroom nog stewig staan. Baie dankie aan die twee van julle, groot waardering. Wel, dit is ons program vir vanavond. Die uitslag van ons meningspeiling is as volg, en dit is eindelijk 'n bietjie van 'n grap, 99% van die kykers meen Afrikaanse hoër onderwysinstelling is wenslik. Trouwens, tydens die advertensie breek het ons net een persoon gehad wat gesê het nee. Maar dankie vir die saamkyk. Volgende week, na aanleiding van die onlangse verkrachting en aanval op 'n jong rugbyspeler deur sy spanmaats aan die Weskus, werk ons aan 'n program oor seksuele teistering en geweld op skool. As jy 'n storie het daaromtrent, vertel ons en kontak ons by Robinson by kyknet.co.za of skakel ons by 011-544-1137. Kyk weer na die nommer 011-544-1137. Tot volgende week, tot ziens.